Goeiemôre julle. Ek moet nou hallo sê, maar ek moet wag vir die klok. So kom ons sit nou maar net so, dan wag ons vir die klok. Môre julle, ek groet julle in die naam van die Vader, die Seun en die Gees, wat ons versamel en vorm en stuur. Twee van ons lidmate kyk vanoggend so na daai klok. Ek wil julle herinner, daai klok is 'n klok wat uit ons Linden Park gebou uitkom en dit help ons ook om te dink dat ons geroep word. Dit is natuurlik 'n ou antieke gebruik om mense te herinner daaraan om die Here lief te hê. As jy soos hierdie jong man nog blikkies kos het, is jy welkom om dit vorentoe te bring enige tyd tydens die familiesake. Dis lekker om elkeen van julle hierso te verwelkom. As deel van ons familiesake het ek 'n paar afkondigings wat ek onder julle aandag wil bring. Die eerste ene is op julle banke is daar 'n QR-code en as jy wil, wil ek jou sommer nou gou vra om jou selfoon uit te haal en dan jou selfoon se kamera oop te maak.
So ek gee jou gou geleentheid daarvoor. Ek weet nie wanneer laas het jy in 'n kerk gehoor dat jy nou jou selfoon moet uithaal nie. Maar as jy jou selfoon se kamera oopmaak en jy druk hierdie kamera in die rigting van daai kode, dan gaan daar 'n klein geel skakel opkom en jy kan dit druk. Jy kan dit nie drink nie, jy kan dit druk. En dan vat dit jou na die skakel toe met al ons gemeenteaktiwiteite wat in die volgende ruk gaan plaasvind. En so dit is 'n lekker manier vir jou om te weet, o, hierdie is wat aangaan by Fontainebleau Gemeenskapskerk. Die eerste ding wat vandag lekker nuut bykom is van verlede week af doen ons 'n eksperiment waar ons hierdie diens lewendig in Engels vertaal. So daarso is 'n skakel daar wat jou vat na 'n spesifieke spasie toe en jy kan gemeentelede wat Engels is nooi om hiernatoe te kom en hulle kan oorfone bring en dan word die diens na daai oorfone toe lewendig vertaal. So dit is 'n lekker nuwe eksperiment waarmee ons besig is. So nooi gerus Engelse mense, dit vat jou na Google Teams toe en dit word dan lewendig uitgesaai soos wat die predikant preek. Laasweek het John dit met my preek gedoen en die terugvoer was dat die preek baie beter was nadat hy die vertaling gedoen het. So ons is baie dankbaar daarvoor. Dan het ons hierdie jaar gesê dat ons gaan 'n kweekhuis hê wat soos 'n Bybelskool is. En ons eerste kweekhuis aktiwiteit is op die 13de Maart, 6:30 in die kleinsaal en ons praat daai aand oor hoe kan ek my Bybel lees. En so dalk het jy bietjie in jou Bybel lees 'n inspuiting nodig net om op 'n vars manier daarna te kyk. So jy kan die skakel op daai Linktree volg en jy kan daar registreer. Dan het ons ook gevra verlede week en ons wil dit net weer afkondig dat ons het natuurlik ons Woensdag Bybelstudie wat gedurende die middagete plaasvind 12:00, maar daar's baie van julle wat gesê het natuurlik jy kan dit nie bywoon nie. So ons is besig om 'n meningsopname te doen om te kyk of daar aptyd is vir 'n aand Bybelstudie en as daar van julle is wat dit graag sal wil hê, dan kan jy net daar klik by die Woensdag aand Bybelstudie. Dan het ek my boek gekry hierdie week. Ek is baie opgewonde. Die boek se naam is Vind God in die Gewone. En dit is 'n boek wat gaan oor hoe om elke dag met die lens te leef dat die Here in ons alledaagse lewe betrokke is. Sommige net 'n klein getuienis. Lux Werby het 'n boksie gestuur met net so lank 3 boeke. En ek het dit 14 of 13 jaar na die dag gekry wat ek oopa hartchirurgie gehad het. En ek is dankbaar vir tweede kansse. Daarom wil ek julle uitnooi. Daar gaan 'n lekker gespreksgeleentheid wees die 14de Maart in die A-raam waar Dominee Rudy Swanepoel en ek bietjie gaan gesels oor hierdie tema. So jy as jy kom, hoef jy nie 'n boek te koop nie, maar jy gaan ook daar 'n boek kan koop. Ons het 'n beperkte plek, so as jy wil kom, druk net daai skakel en laat weet ons dat jy wel wil kom. Dit is verniet. En ons gaan lekker kuier daai aan. Dan wil ons so lank sê dat almal in hulle boekmerk, ag in hulle kalenders moet merk dat die 10de Mei is Makiti. So ons gaan, soos wat ons nader kom aan die Makiti, natuurlik al hoe meer daaroor gesels. Vir die van julle wat nuut is, die Makiti is ek dink al oor die 20 jaar oud hierso by Fontainebleau, waar ons op 'n Vrydag aand lekker saam kuier. Hier is kosstalletjies, daar's goeie musiek. En dit is ook 'n manier hoe ons saam as gemeente die gemeenskap uitnooi om saam met ons te kuier. So ons wil jou uitnooi om daai 10de Mei die Makiti op jou kalender te sit en solank te dink wie jy almal wil nooi. Ons is in die 3de week van Lijdenstyd en ons gebruik hierdie volgende skyfie as 'n agtergrondskyfie wat ons herinner dat Lijdenstyd van as Woensdag, daai is as, nie kokaine nie, dat ons van as af tot by die kroon gaan en julle sal onthou hierdie is 'n 40 dae reis wat ons help om ons harte en ons lywe te sinkroniseer met die lydenstyd verhaal sodat wanneer ons by Goeie Vrydag en Paasondag uitkom ons op 'n plek is waar ons ons harte voorberei het om opnuut weer die wonderlike geskenk daarvan te kan ervaar. Ons het lydenstyd gebedsmateriaal, daar's so 'n stuk van 250 van julle wat dit elke dag maandag tot vrydag op die oomblik gebruik as gebedsmateriaal. Jy is welkom om deel daarvan ook te wees. En dan jy het vandag hier ingekom en daar was so 'n swart lap wat
tensy jy baie kort was, jy moes buk om in te kom, om ons ook net te herinner, dat ons in hierdie seisoen daai geloofsgewoontes wat reg deur die kerk beoefen word, wat gebed, vas en almoese gee is, ons is besig om daai in te oefen. En dit is lekker dat ons hierdie saam met die breë kerk kan doen. Ons het vandag na afloop van die erediens ons gemeentevergadering, dit gaan net 30 minute wees, so ons gaan vra dat nadat Skalk die seën uitgespreek het, julle sommer net weer gaan sit. En dan gaan ons 'n kort vergadering hê om 'n bietjie terugvoer te gee en te praat oor van die verwikkelinge hierso. So vir die van julle wat hier is, wat lidmate is, wil ons julle uitnooi om asseblief te bly. Welkom ook aan almal van julle wat aanlyn inskakel. Moenie die stream afsit wanneer Skalk amen sê nie, daar's belangrike inligting. Ons gaan nou 'n oomblik gee om ook ons offerande te gee vir die Here. So ek gaan vra dat die span vorentoe kom. Baie dankie vir elkeen van julle se finansiële bydraes op verskillende maniere. Jy kan SnapScan gebruik, dit is, daar's ook 'n QR-kode, maar hy is ook in daai bladsytjie wat jy nou gevolg het. Jy kan 'n geldjie in die mandjie ingooi. Ons is dankbaar vir elkeen van julle se bydraes. Goeiemôre gemeente. O, julle groet so versigtig omdat julle die sweep sien, hè? Die sweep gaan nie oor die blikkies kos nie. Ek wil eintlik baie dankie sê vir al die blikkies kos wat ons hierso het. Julle sal nou-nou sien met die nagmaal en die skrif. Dis veral spesiaal vandag dat ons kos bring as deel van ons nagmaalviering. Die sweep gaan oor die preek. En dis nou so lank om julle nuuskierig te maak oor wat vir ons wag daarmee. Ons het die gebruik om tydens die offerande te gesels oor uitreik en uitreik getuienisse. Vanoggend fokus ek nie op een spesifieke projek van uitreik nie, maar oor die hele storie. So ek vra dat ons daai eerste spinnekop skyfie sal wys. So wag vir hom, daar's hy. Daar's 'n uitreik komitee wat aan die hoof staan van uitreike en dan spinnekop daar meer as 30 verskillende projekte waarby ons gemeente betrokke is. Vanoggend wil ek 'n spesiale uitnodiging aan jou rig, maar jy moet nou baie braaf in jou hart wees, want al het jy nog nooit met iets te doen gehad nie, is hierdie uitnodiging vir jou. In daai diagram is daar so horisontaal 10 verskillende afdelings of huisies. Jy kan na die volgende skyfie toe gaan. Daai 10 afdelings word verdeel 5 onder die boom, 5 onder die brug, en daar is voorbeelde van die projekte onder elkeen. Ons wil hê dat 10 gemeentelede as herders van hierdie huisies sal optree. So waar kan jy sit, al doen jy niks op die oomblik nie. As jy voel, jy kan 'n herder wees, wat beteken dit om 'n herder te wees? Sê nou ek is hoof van, of die herder van noodverligting. Dan kyk ek na Alexis wat haar projek het, en nou en dan bel ek haar en hoor wat gaan aan. Of ek gaan na die projek toe en ek kry 'n fotootjie van wat gaan aan, of ek kry 'n gebedsversoek en ek deel dit met die kerk. So dis net 'n herderlike, eintlik vriendskaplike rol, dat mense wat so hard werk nie net alleen is nie. So al 10 van hierdie bene kort iemand wat maar net omgee en elke nou en dan hoor wat gaan aan. So as jy nie 'n projek wil lei nie, kan jy 'n vriend wees van 'n groepie projekte. Van die bene het net 2 of 3 projekte, so dis nie harde werk nie, dis maar net 'n omgee element. So ek wil jou uitnooi, na die diens of na die gemeentevergadering, hierdie geel papier, jy kan jou naam hier kom opskryf, en ek sal met jou gesels, jy kan dalk een spesifieke een wil doen, sê nou jy wil nie preek en bid nie, maar jy is goed met klein besighede, dan kan jy die herder wees vir klein besighede. En so kyk, hoe voel jy? Soos wat die diens aangaan of selfs later, jy kan jou naam dan hier sit, ek self, dan sit jy jou naam op. En ons sal as uitkom met jou gesprek hê, dan is jy 'n stoute kolom. Dit sê nominasie. So as jy weet jou man is bietjie skaam, skryf sommer sy naam daar op. Daar is een, ons het 'n hoof net van braai. Dis, daar is projekte wat net oor braai gaan en ons kort 'n braai hoof. So ek weet almal kan 'n plekkie kry waar hulle behoort en 'n verskil kan maak. So dis die papier, jy kan my ook gerus WhatsApp of bel, as jy een van hierdie herders wil word.
vir my wat vandag preek en betrokke is by die hele liturgie, pas alles so mooi by mekaar in. Die nagmaaltafel word lank, omdat ons hierdie kos uitdeel. Dit is nie net 'n geestelike moment op 'n Sondag nie. Julle gaan nou hoor, ons praat van ons lywe as tempels. Hierdie kos voed baie tempels. En by ons gemeente, hoe dit werk is, al hierdie kos gaan na 'n vrou toe met die naam Malebo, en sy hou dit, en dan begin ons werk pastoraal, ook saam met die noodfonds, en meeste van hierdie kos gaan vir ons eie lidmate. Jy sit dalk hier en jy weet nie iemand om jou is honger nie. So die kos gaan eerstens vir ons eie lidmate, tweedens gaan dit vir mense wat hier ingestap kom, deur die week op ons perseel, en al kan ons nie met alles help nie, kan ons ten minste help met 'n vol maagie, hier en daar. En dan as daar oor is, is daar 'n lysie projekte van Biko Huis, Trevor by Doorway to Dignity, Bring en Gee se mense. Ons het nog nie een maand gekry waar die kos nog oor is en ons weet nie wat om daarmee te doen nie. In ons lysie van prioriteite is dit altyd vinnig op, so ek wil vir julle baie dankie sê dat julle tasbaar ons nagmaal iets maak wat wyer as die erediens is. Ek loer hierso na die kers. Het julle al geloer na die kers vanoggend, die Christuskers? Die Christuskers is vanoggend baie sterk, hy het so 'n bietjie ekstra vlam gekry. En hier is 'n kontrepsie wat aan die gang is nou. Party mense wil hê mens moet alles uitspel vir julle. Ek gaan nie uitspel nie. Sien dit as kuns. Jy weet kuns moet jy mos altyd maar maak jy of jy iets diep sien. Vanoggend los ek vir julle hierdie kunswerk met 'n diep Jy kan daarna kyk soos wat die diens aangaan en ek wil hê jy met jou eie afleiding maak. Dalk is daar niks in die preek wat jou roer nie, maar die stilte rondom hierdie kunswerk vanoggend kan dalk met jou praat. Ek sal jou gedagtes aan die gang kry deur te vra dalk is die Christuskers, die Christusmoment, die Christusvlammetjie iets sentimenteel vir 'n Sondagoggend? Dan sê, "Haai, dis pragtig." Of wat is die effek wat die vlammetjie het? Ook in lyn met die teks wat ons behartig. Ek gaan nou hierdie ding aansteek en ek wil niks weg, omdat dit so prakties is, wil ek niks wegvat van die gewydheid van die oomblik om te reflekteer oor Christus, maar Christus in my lewe. Die effek van Christus in my hart. So ek gaan dit nou aansteek, gaan hy bietjie helderder brand as gewoonlik, en dan wil ek vra dat die musiek vir ons lekker tyd gee, amper 'n minuut, wat jy na die affære kan kyk, en bid, en rustig word. Die wat kunstig is, sal weet selfs dat die ding nie wil brand nie. Dit is 'n baie goeie boodskap hier vir party van ons. Ek hou van Tom se boek, Vind God in die Gewone, want dis juist hoe die Here met my werk. Mens toets hom voor die tyd en hy brand mooi en dit sê vir jou iets. Maar is iets nie, kyk hoe lekker lig, Jaco. Dis in 'n kersie wat nie brand nie, wat ons ook met God kan gesels. Die goeie nuus is, hy het begin. Asse.
vandagse teks is oor aanbidding. En ons bid vir oggend dat elke een wat hier is, God in sy grootheid sal beleef. En Vader, mag u Gees vir oggend tasbaar hier tussen ons wees. Kom ons staan saam. Sy glans is soos kristal, hy is die heilige van God, en hy heers oor die heel, en daar is mag in sy woord, soos die water strui sy stem, soos die son op die see se blauw, so die rijkdom van sy trou.
to breathe, something that's of worth, that'll bless your heart. Vader, U naam is groot. U is almagtig. Mag ons ons kleinheid in U grootheid beleef. So
is die sitplek in jou. Gemeente, ons lees uit die 2020 vertaling, Johannes 2, vers 13 tot 22. Die Pasga van die Jode was op hande, en Jesus het opgegaan na Jerusalem. Op die tempelterrein het hy verkopers van beeste, skape en duive aangetref, en ook die geldwisselaars wat daar sit. Daarop het hy 'n sweep van toue gemaak en almal van die tempelterrein weggejaag. Ook die skape en die beeste en die munte van die geldwisselaars het hy uitgegooi en die tafels omgekeer. Vir die wat duive verkoop het hy gesê, vat die goed hier weg, hou op om die huis van my vader een huis te maak waar handel gedry word. Sy disciples het onthou dat daar geskryf staan, die hartstog vir die huis het my verteer. Die Jode vra hom toe, met watter teken kan jy vir ons bewys dat jy hierdie dinge doen? Jesus het hulle geantwoord, breek hierdie tempel af en binne 3 dae sal ek het opbou. Daarop het die Jode gesê, 46 jaar gelede is daar aan hierdie tempel begin bou, en jy sal het binne 3 dae opbou? Maar hy het van die tempel van sy liggaam gepraat. Toe hy later uit die dood opgewek is, het sy disciples onthou dat hy dit gesê het, en hulle het die skrif en die woord wat Jesus gespreek het, geglo. Here, baie dankie dat ons by mekaar kan kom as Christene, dat ons gevoed kan word met die woord, dat ons kan luister wat die vir ons wil sê. Dankie vir die voorreg om alles te kan vergeet en u te kan aanbid deur musiek, dat ons saam kan bid, dat ons ons lewens saam voor u kan lê. Here Jesus, deur die Gees vra ons dat u vir elkeen van ons wat ons vandag hier sit spesifiek sal wys hoe ons die teks moet verstaan. Ons verstaan van die teks hoe dit sin maak van die wêreld. En veral Here vir elkeen van ons dat ons sal verstaan wat die teks sê vir ons eie lewens, die verstaan van onsself. Amen. Baie dankie Isaac vir die skriflesing. Baie dankie vir die musikante wat ons begelei het om die Here te kan aanbid. Hierdie verhaal van die tempelreiniging, anders as in die sinoptiese evangelies waar dit aan die einde van Jesus se lewe neergeskryf word, kom Johannes en hy plaas hierdie verhaal reg aan die begin van Jesus se publieke bediening. Johannes 2 is nog aan die begin, en net voor het ons die private gebeurtenis, die bruilof van Kana, waar Jesus sy eerste wonderwerk doen, hy vat water en hy maak wyn, so hy wys daar iets van sy godheid vir sy disciples, laat hulle begin glo, en dan gaan hy van hierdie privaatheid, van die troue, kom hy in die mees publieke plek van die Joodse samelewing, en dan gebeur daar nou iets histories wat ek eintlik wil sê, hierdie teks is 'n aankondiging. 'n Aankondiging van wat? Wat word hier aangekondig aan die begin van die Johannes Evangelie? Wat dit definitief nie is nie, is 'n regverdiging vir woede en geweld. Jy kan sommer self van jou eie lewe dink, hoeveel keer het jy al gehoor iemand sê, ja, maar onthou, Jesus het daarom ook kwaad geraak. Jesus kon ook daarom sê, genoeg is genoeg en jy weet, as hy sy voet neergesit het, dan ons leer maar net by Jesus. Vir alles mense in vandagse tyd dink aan die land en die regering, dan sê hulle,
gebruik hulle hierdie versie. Ek gaan nou kwaad raak, papa is nou kwaad. Jy maak my skade, ek maak jou skade. Ken nog nie vir my nie. En dan dink ons, dis oké, okay, Jesus het ook so kwaad geword. Jesus het ook daarom immers swepe gevleg en mense gewys tot hier toe en nie verder nie. Ek wil vandag baie duidelik sê, die teks gaan nie daaroor nie. Daar is hier een Griekse woordjie wat kom praat oor kwaad of woede nie. So onthou asseblief vandag as jy hierdie swepe sien, hierdie verskriklike swepe uit my kindertyd uit, dit was vir die diere nie vir ons nie, hierdie een kom uit die weermag uit, so een sweep kan een verskriklike ding wees. Mag die Heere ons bewaar, dat hierdie tekstgedeelte nooit een sweep is, waarmee ons ons woede en kwaadheid en geweld regverdig nie. As die tekst nie gaan oor woede en geweld nie, waaroor gaan het, dis, die theoloog sal sê, dis doxologies. Doxologies beteken, dit gaan oor die verheerliking van God, the glorification of God. Dis wat Jesus kom doen, hy sê, al hierdie snaakse aardse dinge moet uit, hierdie is een huis van aanbidding. Die punt van die story is heilige aanbidding teenoor God. Dis hoekom ek so dankbaar is vir die musikante, dat hulle ons kon begelei in absolute oorgawe om God se naam te verheerlik. Dis altyd eerstens hoekom ons hier is. Nie vir ons eie reëlings en genot nie, maar om God te aanbid. As jy die teks wil verstaan, is die groot leidraad in vers 13, die eerste een wat jy gelees het, Isaac. Dit was die tyd van die Pascha, die tyd van Paasfees. Pascha was een baie groot tyd vir die Jode gewees. Een spesifieke tyd van die jaar. Dit was die tyd wat elke gesinnetjie een lammetjie moes kry. Elke gesin moes een lammetjie kry en dan moes die lammetjie geslag word. Een simbool vir die vergifnis van sonde. So dis wat in almal se koppe was met Paasfees. Dis Paasfees, ons het ons lammetjie, hier gaan geoffer word, ons word herinner aan ons redding. Binnen hierdie context van lammetjies by die tempel, echo, want ons is in Johannes 2, echo Johannes 1, net die hoofstuk voor het, vers 29, Johannes die doper sien vir Jesus raak, en wat sê hy? Kyk, die lam. Dit is een voorsmaakje, net een hoofstuk voor hierdie. Dit is precies wat nou weer gebeur is. Ons is by hierdie groot publieke tempel, die kern van die samenleving, en dan kom sê Johannes met hierdie story, dit wat hier gebeur, sê eindelijk, kyk, die lam. Die lam is natuurlijk Jesus. En Jesus kom vervleg Paasfees met sy aankondiging. Ek dink nie, hier sit baie Joodse mense nou voor my nie, maar in die oudtyd al, sal die Jode tenminste 'n maand gevat het, om hulle hele huis skoon te maak. Silver, silver skoon, kwassies en goedjies, want dan mag jy 'n krummeltjie ergens lê nie, want 'n krummeltjie het suurdeeg. En dit was vir hulle gesien as verskriklike onreinheid. Jy kan myself dink, wat is vir jou verskriklike onreinheid? Miskien die verkeerde ding op jou rekenaar of wat ook al, maar dit is hoe 'n broodkrummeltjie vir hulle was. So hulle sou 'n maand gevat het om hulle huise skoon te maak. En dis die ironie van hierdie storie, is almal maak hulle huise skoon, 'n maand lank, dit is spiekeries. Dan kom Jesus by die tempel en hulle sê, wauw, julle huise is daarom nou baie skoon, wat gaan in die huis van God aan? Een groot gemors. Dit was Paasfees en die lam kom by die tempel in. Die tempel kan ons nie verstaan vandag nie. As jy Sandton, Afrikaans is groot, sauna van die president, al die oom Angus, rugbywedstryd op Loftus, as jy al die grootste goed van ons samelewing vat in een plek op een dag, dis hoe groot story die tempel was in hierdie tyd vir die Jode. So ons kan dit amper nie indink nie, want ons ding nou tempel, dan dink ons aan ons ou gebouwkie, en dit maak nie vir ons sin nie. Hierdie tempel het 18.000 mans onder die Herodes die Grote aangebou. En my gunsteling is, hulle het 1.000 priesters gevat, hulle geleer om klippe te kap, en die priesters moes die klippe op mekaar sit om seker te maak, die hele story is heilig genoeg. So ek dink nou net as ons vandag ons dominees moes vat, leer stene lê en dan mag jy 'n gebou bou. Net om seker te maak, die mure is heilig.
So dit was 'n groot storie en van daai klippe was tot 70 ton gewees, een klip, daai tyd. Daai priesters moes nogal gefokus het, dink ek. Hierdie tempel was asemrowend. En hier kom Jesus in. Kyk, die lam. Soos wat Jesus baie doen, trek hy Ou Testamentiese antieke tekste uit. Daar is een spesifiek in Jeremia 7 vers 11. As jy Lukas 19 en 11 lees, haal Jesus dit aan. Hy sê, kyk, julle het die huis van gebed 'n rowersgrot gemaak. A den of thieves. So daar's klomp tekste, ek gaan nie eers nou vir julle almal gee nie. Sagaria 14 kom en sê, daar's 'n verwagting dat die Messias gaan die huis van die Here kom regruk. Daar was planne. Daar was 'n verwagting dat die Messias gaan kom, nie net die tempel reinig nie, skoon maak nie, maar die tempel gaan vernietig en herbou. In Qumran se geskrifte is daar selfs planne gekry vir 'n nuwer, groter tempel. So as jy 'n Jood was, gewag het vir die Messias, dan was een van die goed wat jou 'n leidraad gaan gee, is hierdie persoon die Messias, sy gaan die tempel kom oordoen. So dis waarvoor hulle gewag het, en dis wat Jesus kom doen in ons teks. Tempel was groot besigheid, dit was die probleem gewees, duisende mense, almal moes tempel toe kom. Dan moes jy kom offer het, jy moes kom belasting betaal het, maar jy kan nie met jou eie geld kom en met jou US dollars hier aankom nie, jy moes jou geld vat en 'n tempel munt koop. Jy moes jou diertjies vat en ruil vir heilige diere. Kon nie sommer enige duifie gebring het nie, dit moes 'n Gucci duifie gewees het. En in hierdie proses om jou geld te ruil in al die heilige eenhede, was al groot wins. As jy met na vandag se tyd toe vat, dan het hulle eintlik op elke transaksie in ons terme ten minste R300 wins gemaak. So hierdie was groot besigheid. Dit was nie R500 se blikkies kos of R400 se chillies vir die armes nie. Hierdie was groot besigheid en dis wat Jesus kom aanspreek in hierdie tyd van Paasfees. Die Grieks is baie mooi. Jesus sê, julle het oikon patros verander na oikon emporio. Oikon patros, die huis van die Vader, kom maak julle die huis van die mark. Dit is die probleem gewees. Hier was nie 'n heilige ontsag vir God se plek, vir God se ontmoetingsplek nie. En dan kom Jesus, en dis waar mense die teks verkeerd lees. Jesus het nie daar aangekom met 'n sweep wat hy vir maande gevleg het, soos hierdie verskriklike wapens nie. Jesus het nie daar aangekom met 'n Romeinse sweep wat stukkies been en goedjies in het wat jou kan sny, soos die een wat hulle op hom sou gebruik het nie. Dat die skrif verduidelik die skrif en jy moet konsekwent na die hele skrif kyk en dan gaan jy vir Jesus sy hart en intelligensie geniet. Ons weet wat sy sweep het vir Jesus gewag. Wat sy sweep het Jesus gebruik in die tempel? Die Grieks is baie duidelik. Jesus het ingekom in die tempel waar daar geen wapens mag wees nie. En hy het met al die gemors wat daar rond lê, het hy toutjies gevat. En hy het met die toutjies 'n ou sweepie gevleg. Nou gaan nou nie hier vleg nie, maar hy het hom besig gehou. Hy het die toutjies gevat. Toe vat hy die toutjies en dan moet jy die teks mooi gaan lees wat daar gebeur het en party slim mense stry daaroor. Maar Jesus het die toutjie gevat, sy toutjie sweep, amper 'n absurditeit is. Dit is mos nou nie 'n vergelyking nie. Toe vat hy die toutjies sweep en hy gaan eerste, nou wil ek net prentjie. Ons dink ons kerk is groot. Daai terrein was 3 rugbyvelde groot. So as hy sê, hy het die skape en die beeste uitgejaag met sy toutjie sweep, dan was dit nogal 'n storie. Hy het die sweepie gevat, die toutjies, en hy het begin, hey, uit is julle, uit is julle. My pa was 'n beesboer, jy kan met 'n poelnoedel die beeste uitjaag. Kom, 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 uit is julle, uit, come on, come on. En die beeste sien dit, en die beeste gaan, die skape gaan, hy jaag, oeh, jammer, julle by die huis, hier's ek, welkom terug, hy het die toutjies gevat, en hy het hierdie spul uitgejaag. Dink as jy na jou stoute hond by die huis kyk, jy vat die koerant, hey, wat maak jy,
Dit is nie 'n aanval op jou hond en op jou dier wat jy om stuk in slaan nie. Hy het die diere uitgejaag. Kyk mooi wat sê die teks. Beide die beeste en die skape. Dit moes 'n rukkie geneem het. Toe het hy na die ouens, dis die kapitaal wat hy uitjaag, né? Julle wat van ekonomie hou. Hy het die kapitaal uitgejaag. Groot probleem, waar is die lobola, né? Daar is die beeste en die skape uit. Toe vat hy die tafels met die muntstukke en hy gooi dit om. Hierdie is baie dramaties. Dit is simbolies. Party mense sê dit is profetiese drama wat hy doen om 'n simbool te maak. Ek wil net sê die vlammetjie is nog aan. Hy maak 'n profetiese simbool, 'n spektakel. Hy het nie die mense begin slaan met swepe soos wat hulle hom sou slaan nie. Dis nie die Jesus wat ons ken nie. Die diere uitgejaag, het die tafels omgegooi en gesê, "Wat maak julle?" En dan die laaste een is hy het vir dies met die duiwe gesê, "Vat hierdie goed en loop." Nou is sommer maar net vir my interessant om te weet, daai ou kan nog steeds sy bees gaan haal. Die ou kan nog steeds sy ou minstukkies optel. En die duiwe wat dalk sou wegvlieg, hulle moes self hulle duiwe wegvat. So ek dink nie Jesus het gesê, jy maak my skade, ek maak jou skade nie. Hierdie was dramaties, dit was skokkend, maar dit was nie wreed nie. Dit was nie geweld op mense, asof ek nou die sweep vat, en nou hier begin mense slaan, en met my fisiese geweld oorboener nie. Jesus, die sweep van toukies gevleg. Dit is subversive, as ek die Engelse woord kan gebruik. Jesus kom op 'n slim manier en maak sy punt. Toe hy hierdie hele groot plek uitdryf en omgooi en alles omkeer en die mense tot in hulle wese skok en die disippels sien hoe passievol hy is, toe sê hulle, "O ja, dit laat ons dink aan daai ou versie." Nou ons ken nie die versie nie, maar die versie is Psalm 69 vers 10. Psalm 69 vers 10 het hulle geken en dit is die 2020 vertaling sal sê die hartstog vir u huis verteer my. Die 83 sal sê wow, toe hulle vir Jesus sien die liefde vir God se bymekaar kom plek verteer hom. So dis die woord wat ons het. 83 sê die liefde, 2020 sê die hartstog, die Engels is the zeal. Ken julle van Engels? Ja, ons moes in Johannesburg. Gaan nie hierdie op die platteland gebruik nie. The zeal consumed him. So hulle kon hierdie absolute intensiteit raak sien. Dis iets heeltemal anders as ek het my gewip of woede of iets sondigs. Die Grieks, nou raak het baie interessant, die Griekse woord, kan jy onthou met die Engels ziel, die Grieks is zelos. En zelos kan jy maar gaan lees, eintlik het ek een skyfie oor zelos, het gaan te klein wees vir julle 10 ten 1 om te sien. En ek het, ja, dis hy, dankie. Daar is 3 rooi lijntjies daar. It mimics the sound of bubbling water. It's a burning emotion, an inner feeling boiling over. Hot enough to boil. So dis wat daai zelos, daai ziel, daai warmte. Jesus is warm, hy is vol, hy kook. Maar ons moet nie ons eie afleiding maak van wat se tipe kook het is, as jy nou kwaad is vir jou buurman of iets nie. Jesus is tot op kookpunt, so intens is sy liefde. Hy borrel oor. Dan sê dit hierdie oorbollerende liefde vir God, verteer my. It consumes me, sê die Engels. Die mooi Afrikaans sê, dit eet my op. Nou wil ek het dadelijk trek tot by ons. Wanneer laas, jy en ek, ervaar my brandende liefde vir God en sy aanbiddingsplek, en sy aanbidding, dit eet my op, dit laat my kook, dit laat my bars, dit is 'n ontploffing. Dis waarmee ons geconfronteer word in die teks. So, ons doen die leesrooster, ons lees die teks, ons vra wat sê dit vir my? Wanneer laas
of wanneer ooit, het hierdie oorborrelende liefde van God my verteer, en julle weet ek hou van prakties wees, as het my verteer en laat kook, dan verteer dit my, dit eet my op, dit eet my kalender op, dit eet my bankbalans op, dit eet my vakanties op, dit eet my sosiale patrone op, dit eet waar ek inkopies doen op, dit eet my op, want wat my drijf bo enige iets in hierdie lewe, is die passie vir God. Dis daar, en aan die ander kant lees ons, eerder asseblief dit of niks, as 'n gelou warm aangesukkel, en kom kerk toe, omdat jy skuldig voel. Los dit dan eerder, maar die uitnodiging is nie lou warm in die kerk, met 'n waterkie wat nie kan kook nie. Die uitnodiging is 'n zelos wat uitborrel. Daar is 'n ander skyfie, toe ek lees hoe die Jode vandag, daai maand van voorbereiding doen vir Pasga, vandagse tyd het hulle lysies, wat sê precies hoe jy moet voorberei, jy moet jou oond so skoon maak, en dan moet jy jou oond op maximum sit, vir 60 minute, om enige veiligheid uit te brand. En dan, jy hoef nie daai te lees nie, maar al hierdie rooi lyne, sê vir jou, hoe jy iets dood kook, in die Joodse kultuur tot vandag toe. As jy 'n mikrogolf het, hoe maak jy hom skoon? Hulle stipuleer daar vir jou. Jy moet water in die mikrogolf kook vir minimum 20 minute, dan is jou mikrogolfie skoon. Jou oppervlakte sê dit, jy moet pouring boiling water over it, en hulle terme daarvoor. Cleaning all other appliances with boiling water. So groot was my verrassing, toe ek lees hoe die Jode skoon maak, tot vandag toe in voorbereiding, met water wat dooie goed dood kook, en toe ek die Grieks lees, en ek sien Jesus was op kookpunt, besig om die tempel silwer skoon te maak. Dit waar die 83 vertaling ons help deur te sê, daai hartstog, daai liefde, dis sy liefde wat gekook het, so dis borrelende, kokende liefde, wat ontsla raak van die sondes. Dis nie die evangelie van die sweep nie. Kan jy sien hoe absurd dit is om hierdie versie verkeerd te lees? Jesus wat sê, dis my liefde wat oorkook, skoonkook. En so word die vuil goed van ontsla geraak. In sy huis, maar in ons lewens. Die groot nuus van die koms van die Messias, hierdie Jesus in hierdie verskriklike groot plek wat hy skoon maak, dis 'n ontmoetingsplek met God, en Jesus kom wys, as ek die Messias is, is ek die nuwe ontmoetingsplek van God. Dis hoekom hy daar duidelik sê, hierdie tempel sal doodgemaak word en weer opgerig word in 3 dae. Dis 'n historiese verandering hoe mense God ontmoet. Nou ek het soos julle in die kerk groot geword, ons het altyd die gevaar om terug te dink en te dink, hierdie plekkie is ons tempel, dis waar ons vir God kom ontmoet. Hierdie is net waar ons kom fees vier en met mekaar gesels. Jesus is die nuwe tempel. Hierdie is nie die tempel nie, hierdie is net ons gebou. En die opgestane Jesus is oral op aarde, daar is baie Ou Testament en Nuwe Testament versies wat sê, nou is die tempel oral. Ek wil so graag vertel van Johannes 4, wat ook Messiaans is. Soveel tekste wat sê, God is nou oral. Dalk sal ek net een noem vir verwysing. Jeremia 23, 24 sê, jy kan nêrens wegkruip vir God nie. Hy is oral. En dan waar jy veral nie kan wegkruip nie, is binne jouself, in jou eie hart. In Korintiërs 6, vat hierdie hele storie nog verder, daar was die tempel is nou Jesus, Jesus is orals, en dan kom sy 1 Korintiërs 6 vir ons, ook jou lichaam is die tempel van God, God bly nou binne my, skok bo skok, die levende God woon in jou, so die erns van huis skoon maak, tempel skoon maak, slegte goed verbrand, oorkook van liefde,
Dit het van toepassing op my en jou lewens en lywe en huise tot vandag toe. So ek geniet dit, mense praat deesdae baie van die skrifgesag en om getrou te wees aan die Bybel. Die Bybel kon sê vir jou, jy is 'n tempel. God bly in jou, maak jy erns met jou tempel. So kom ek jou oggend glimlag oor die blikkies, want daar is tempels van God wat honger slaap. En hoe aannemelik is dit nie om 'n ander tempel wat honger is kos te gee nie. Dis ons aanbid met musiek natuurlik, maar ons aanbid ook deur 'n honger tempel met 'n vol maagie te laat slaap. Ons aanbidding is massief groot, oral, nie net 'n gesingery in die kerk of 'n belastings in die tempel nie. Ek vra myself die laaste 2 weke, eet my ywer vir aanbidding my op? Want dis wat die teks sê, die psalms, Jesus, dis wat hulle kon raak sien. Eet my ywer om God te verheerlik, eet dit die res van my op? Is ek al op kookpunt? Nou, as jy soos ek is, voel jy, nee, frankly, my bloed kan kook vir baie ander dinge, maar my bloed het lanklaas geborrel en gekook vir my passie vir aanbidding van Jesus. Ek wil net sê, hier kom nou al stoom uit, ek gaan maar net aanhou preek. Hier kom nou al 'n bietjie stoom uit. So dalk is dit, ek borrel nie vir Jesus nie. Maar dalk eendag kan ek 'n bietjie stoompie sien. Dalk begin die Here met my iets maak wat my lou warm, ten minste warm maak. So as jy nou jou hand hier gaan indruk, dink ek gaan jy hom al brand. Jy kook nog nie, ek kook nog nie. Die versies direk na ons teks is vir my verskriklik interessant. Dit sê, klomp mense het in Jesus geglo, pistis is die Grieks vir glo, en dan die Afrikaans vertaal het weg, maar die Grieks sê letterlik, klomp mense het weens al hierdie dinge in Jesus geglo. Wat se dinge? Hy is die Messias, hy kom maak skoon, hy maak reg, hy kom kondig homself aan, op die groot, on the big stage. So klomp mense het in hom begin glo, dan staan daar, maar hy het nie in hulle geglo nie. Dit al raak gelees. Sê, julle glo, maar hy het nie in julle geglo nie. My vrou frons verskriklik, sê hy gaan nou kwaad wees vir Jesus. Hy het nie in hulle geglo nie, dan sê die teks, want hy ken mense. Hy ken die lou warm in ons harte. Hy ken dit en het ons nog steeds borrelend lief. Hy wag nog steeds tot ons weer terugkom na die vlam toe. Vandag gebruik ons nagmaal op 'n spesifieke, spesiale manier. En ek reël dit so vir julle, dat dit jou kan vrymaak, want wanneer ook al ons besef ons het sonde, dan bely ons om ons skoon en vry te maak. Sonde se doel is nooit om skuldig te voel nie. Dis die duiwel wat jou, as jy nou skuldig voel, is dit die duiwel. God kom wys vir ons, sodat ons kan vrykom. En die nagmaal vandag, is 'n belydenis. Wat doen belydenis? Dit sê waarin jy glo, maar dit bely ook. Dit sê jammer. So ek wil vir die span wat die nagmaal bedien vra om asseblief beide tekens uit te deel, die brood en die wyn. En dan as jy dit ontvang, hou dit asseblief net dat ons dit op die einde saam gebruik. Jy gaan jou brood en jou wyn ontvang. En vandag wil ek jy moet die nagmaal, is altyd 'n herinnering, maar vandag vra ek dat jy die nagmaal op 'n spesifieke manier sal onthou. Daar was 'n gebeurtenis en is geskryf in die Bybel waar Jesus gesê het, hierdie tempel van my gaan afgebreek word vir julle. Toe Jesus daar in die tempel staan het hy gesê, breek hierdie tempel, en in 3 dae sal die tempel weer lewe. So vandag, 2024 in Johannesburg, onthou ons, hulle het sy tempel gebreek, en sy tempel het weer herbou.
Sy tempel is gebreek en ons onthou met die nagmaal sy bloed het gevloei. En dis daai selfe bloed wat ons skoon was, wat die vryheid bring. Deur die nagmaal te gebruik, word ons deel van Christus se liggaam. Dink net aan daai sin wat ek sê, ons word deel van Christus se liggaam, ons word deel van die tempel van God. As ek vandag brood eet en wyn drink, verklaar ek, ek is 'n tempel, en die tempel se doel is wat? Om 'n ontmoetingplek te wees, tussen God en ander mense. Dit is nie moeilik om uit te vind hoekom jy op aarde is nie. Dit is nie moeilik om jou roeping te verstaan nie. Jy word deel van hierdie tempel van Jesus. Jy word 'n ontmoetingsplek tussen God en ander mense. Ons bely en ons sê ons is jammer, maar ons bely ook en sê, ek is deel. Vir myself sê ek, ek is jammer ek kook nie, ek is jammer ek is nie warm genoeg nie. Louis Brits het 'n CD, kook vir die koning. So kan hierdie verhaal dink van Jesus wat gekook het, dan hoor ek het anders. Ek bely en ek nooi jou om daar waar jy sit in jou eie woorde vir die Here te sê Here, ek is jammer en jy kan spesifieke goed noem of jy kan net sommer sê ek is jammer. Maar God is liefde, so in jou jammer glimlag God alreeds. Hy is nie kwaad, sweep God nie. Hy wag met 'n glimlag en oop arms vir my jammer. En dan kom sê ek ook, maar Here, ek is nie klaar geprobeer nie. Die genade is verniet, die geloof is verniet, maar die heiligmaking tot by kookpunt, is 'n lang proses en ons verbind ons. Ons wag vir mekaar. Ons wag nou vir mekaar om brood en wyn te kry. Maar as lidmate wag ons ook vir mekaar. Ons elkeen se storie is anders. Party mense kom terug na 10 jaar weg van die Here af, na 15 jaar uit die kerk uit. Ons wag vir mekaar. God is nie klaar met ons nie. Is daar enige iemand wat nie brood of wyn ontvang het nie? Julle? Iemand gaan nou kom? Baie dankie. Is daar enige iemand anders daai kant? Brood en wyn? Dankie.
het nou net. Ek gaan die brood en die wijn gesamentlik instel en jou uitnooi om daar waar jy sit, nadat ek het ingestel het, op jou eie tyd, op jou eie manier, beide jou brood en jou wijn te gebruik. Terwyl jy vir God sê wat jy wil sê. Ons dank die Here en ons neem die brood en die wijn met danksegging uit dankbaarheid. En vanoggend neem ons dit ook as 'n belydenis. Sê Here, ek is jammer, maar ek bely ook Here, ek is in. Ek is deel. Ons onthou. Ons hemelse Vader, wie ons so oorborrelend lief het, soos enige goeie ouer, vat ons soms vas en hou ons soms vas. Ons hemelse Vader, vat ons vas en hou ons vas. In die gebruik van die nagmaal ontvang ons genade onbeskryflik groot. Ons is vry, ons is geliefd. Kom ons antwoord op die Here se genade met die sing van die Onse Vader. Ek nooi julle uit om te staan vir die slotlied.
Mag jy met Jesus in jou 'n plek wees, 'n mens wees, waar God en mense mekaar ontmoet. Amen. Geliefdes, ons herinner dat ons nou die gemeentevergadering het, so as jy dringend moet kamer verlaat, dan kan jy gou 'n oomblik daarvoor vat, maar ons gaan binne die volgende 3 minute begin. Al die kinders is besig om ook in te kom en so ons wil versoek dat die kinders sommer by hulle ouers sit, so as jy jou kind sien, bring hulle in. So ons gaan so 'n oomblik daarvoor vat. Ek wil sommer net ook dankie sê vir die span vir vanoggend se erediens. Ek wil vir Skalk sê, baie geluk dat hy nie geglout het oor die blou bulle wat gewen het nie. Hy het baie goed daar gedoen. So ons gee gou net 'n oomblik dat die kinders inkom. Julle kan gou by julle ouers sit. Die van julle wat aanlyn is, julle is welkom om ook te gaan. Ek wil net sê vir al die gemeentelede wat nou huis toe gaan, geniet julle self. Kyk asseblief na die afkondiging, want dit is belangrike inligting wat ons nou gaan deel. So vriende, ons gaan vanoggend se terugvoer, gaan ons probeer om in 30 minute klaar te maak en dit het 3 bewegings. Die eerste deel van die beweging is bietjie terugvoer van ons finansiële span af. Soos julle weet, net soos baie organisasies, is ons klaar nou met ons jaareinde en ons wil bietjie so geleentheid gee vir finansiële terugvoer, so dit gaan ons eerste gedeelte wees. Die tweede gedeelte van ons gesprek gaan so bietjie oor kerkraadsbesluite wat geneem is in die lig van die verskuiwings in personeel en ons sal bietjie daaroor gesels en dan gaan ons bietjie net saam bid aan die einde nadat Skalk en Jaco ook net iets gesê het. So ek gaan vra dat Renier vorentoe kom, so Renier en Jaco. Ons het 'n baie toegewyde finansspan. Ons is baie gelukkig, hier is nou my 9de jaar hier, om natuurlik in ons finansiële spanne regdeur my tyd hier wonderlike mense het wat hulle kundigheid gee. En so ek gaan sommer dadelik vir Renier gee en Renier en Jaco gaan vir ons die eerste deel doen wat net gaan oor ons finansiële terugvoer. So manne, julle lyk vir my reg, dankie dat julle hier is. Baie dankie Tom. Ok, ek weet nie wat het ek en Jaco verkeerd het gedoen om hier terugvoer te moet kom gee aan die kerk nie, maar dit is net 'n grapje. So, as ons kyk na die eerste skyfie wat ons voorberei het. Goed, so Psalm 147 vers 8 sê, hy oortrek die hemel met wolke, hy voorsien reën vir die aarde en laat gras op die bergland uitspruit. En ons het gedink as die fin kom om het nie net syfertjies vir julle te kom wys vandag nie, om het eerder met hierdie beeld te kom probeer verduidelik. So wanneer ons kyk na hierdie voorstelling, sal julle sien, daar's 'n baie groot gedeelte aan die onderkant wat die fondasie van die kerk voorstel. Ons is baie bevoorreg dat ons die met die eenwordingproses met Linden Park, daardie fondse wat ons nou sal sê is die Linden Park breedskat, ons kon daai fondse gebruik het om die fondasie van die kerk te versterk. So ons het die solar projek gedoen, sowel as die opgradering van die A-raam, die klein saal en ook die groot saal. Daar is ook 'n aansienlike belegging gemaak met hierdie fondse, wat dan ook die voortbestaan van die kerk sal verseker, 'n langtermyn belegging. Die inkomste, die Linden Park breedskat word dus glad nie gebruik vir die daaglikse onkostes van die kerk nie. So die normale daaglikse beweging van die kerk word nie deur die Linden Park breedskat befonds nie. Daar is 4 groot inkomste strome wat ons sien en die inkomste strome kom van die lidmaat bydraes, die 10de maand bydraes, die fondswerwing en dan ook die huurinkomste. Ons sal klein bietjie meer daarop stilstaan in die tweede skyfie. Die damwal verteenwoordig aan al die onkostes wat ons het in die gemeente. En sonder goeie bestuur van hierdie onkostes sal hierdie hele struktuur in mekaar tuimel.
Die bestuurspan bewys maar net keer op keer dat hulle baie aanpasbaar is, want soos ons damvlakke verlaag of verhoog, maar meer verlaag op hierdie stadium, is hulle baie aanpasbaar en dan maak hulle vinnig planne om die onkostes dan ook in te perk waar hulle kan. Sekere van die onkostes is ongelukkig buite hulle beheer, byvoorbeeld die munisipale rekening, dit verteenwoordig omtrent 7% van ons onkoste, iets soos die sekuriteit, dis ook omtrent 7%, en dan die betalings aan die synode wat dan natuurlik moet gemaak word. Maar ek wil toch beklemtoon dat maandeliks is ons onkostes onder begroting, wat toch een baie goeie aandering is van hoe kostes beheer word. Die bediening en personeel onkostes, julle sal sien, dit is daar waar die sluise oop is, dit gee ons die geleentheid om die gawes wat die gemeente en wat ons kerk ontvang, ook met die brede gemeenskap te deel. Hoe meer reën daar val, hoe meer sal die sluise dan natuurlik oopgemaak kan word. Die damwal en die reën is dus net die eerste prentjie van ons gemeente. Julle sal sien, later, as ons ons verbeelding gebruik, kan ons dan sien later in die rivier af, sal daar groot bome wees wat floreer as gevolg van die water wat van ons dam afkom. Okay, as ons dan na die tweede skyfie te beweeg, so net met 'n bietjie groter fokus op ons inkomste, wil ons kyk na die lidmaat bydraes. En as ons dan kyk na die reënmeters van laas jaar en hierdie jaar, sien ons ongelukkige klein kommerwekkende tendens. Wanneer ons die, net een stapje terug, as ons kyk na die, hoe ons die begroting opstel, ons maak sekere aannames in terme van die lidmaat bydraes wat gaan groei met inflasie, nuwe lidmate wat dalk die kerk sal join, of dalk lidmate wat onaktief is, wat weer aktief sal word. Ons het wel agtergekom dat het baie moeilik is om hierdie reënvoorspelling te maak in die begroting, soos julle sal sien dat die lidmaat bydraes 15,5% onder begroting is. Maar soos ek sê, 'n meer kommerwekkende statistiek is eerder dat die lidmaat bydraes 5,5% onder laas jaar is. Lidmaat bydraes verteenwoordig meer as 60% van ons totale inkomste. So enige verlaging hier moet toch aangespreek word en planne moet gemaak word om dit te beheer. 'N stabiele en konsekwente inkomste maandeliks is toch nog die hoofdoel. So dit kan ons kry deur dalk meer debietorders te teken. So indien julle debietorders wil teken of wil aanpas, kan julle net die kerkkantoor skakel. Okay, so op die derde skyfie sien ons die ander inkomstes wat ons kry in die kerk. So die tiende maand offers het amper verdubbel vanaf laas jaar en die fondswerwing is ook hoër as laas jaar en hoër as begroting. So ek dink eintlik hierdie twee verdien 'n handeklap, want ons baie projekspanne wat in die agtergrond werk om hierdie te laat gebeur. So ek dink kom ons gee hulle 'n groot handeklap. Die huurinkomste van ons fasiliteite is ons tweede grootste bron van inkomste en teenoor laas jaar is dit 9% hoër, wat baie goed is, maar ons is ongelukkig nog klein bietjie agter begroting met die huurinkomste. So hier het ons ook almal se hulp nodig om hierdie wonderlike fasiliteite wat ons het in die kerk te bemark, sodat ons hierdie huurinkomste ook kan verhoog in die volgende jaar. En dan net ter opsomming, die laaste skyfie. So ons inkomste vir die jaar is 5,9% laer as begroting. En as gevolg van die kerkspan se goeie werk om die onkostes te beperk en te beheer, het ons 'n 4,4% besparing op die begroting. Die inkomste is wel 5,3% hoër as laas jaar, maar die onkostes is ook 5,5% hoër as laas jaar. En dit is in lyn met inflasie. Ek kan julle verseker dat die spanne hard in die agtergrond werk om seker te maak dat hierdie struktuur van ons behoue bly en sal voortbestaan. En die nuwe finansiële jaar het sopas afgeskop. Dit gee ons ook dan die geleentheid om nuwe aannames te maak in terme van ons inkomste en uitgawes.
En ons is verseker dat ons reën vooruitsigte vir die jaar goed lyk en sal realiseer soos ons in die begroting beplan het. So dit is al van my kant af. As daar enige vrae is, sal Jaco al julle vrae antwoord. Ek hoop nie as baie vrae nie. As daar nie is nie, dan sal ek net so een of twee goedjies sê wat ek voel uitgelig moet word. Eerste is, as ons kyk na ons uitgawes, dit was baie goed beheerd. Vir die laaste paar jaar is dit altyd onder budget, so waar ons controles kan instel, as 'n kerk, as 'n groep mense wat regtig die Here se wil wil uitleef, doen ons dit baie goed. Soos wat Renier genoem het, ons probleme is, maar in ons risiko's hardloop op ons inkomstes, en ons sien dit as die reënmeters daarby vink kom, so ons sal baie graag enige debietordes, enige iets wat 'n standvastige inkomste kan gee, sal ons regtig waardeer as enige iemand ons kan help daarmee, want dit beteken weer eens, ons kan ons sluise oopmaak en ondertoe in al ons projekte wat ons wil doen, weer verder uitleef. Okay. Going once, going twice. Right. Yes. Dankie Jan, baie, baie belangrike punt. Dit is nie altyd hoe diep is die dam nie, maar hoe wyd kan ons dit sprei ook. So as daar elke klein bietjie help, Sondag in die kerk, gee met die snapscan, debietordes, alles help, want hoe meer ons daai dam vlak en hoe wyer die net is wat ons kan span, glo my, elke bietjie help. Dankie Jan. Dankie Tom. Hoorie, kom ons gee net vir hierdie Vincom manne wat 'n damwal metafoor gebou het. 'n Lekker hande klap, daar's dalk van julle wat nou nie die vrymoedigheid het om hier in die groot groep vrae te vra nie, julle is welkom om met hulle te gesels. Julle weet dat hier by die gemeente, gewoonlik met die draai van die finansiële jaar, doen ons ook 'n beroep op die gemeente en ons as gesin sal dit nou ook weer doen om te dink oor ons bydra. So natuurlik gaan ons kyk na ons vermoë as die Smith gesin. 'N Klomp van julle wat hier sit het reeds debietorders, van julle gee gereelde EFT's, maar as al van julle is wat dalk nog nie so iets opgestel het nie, en dalk in 'n gesprek met ons wil wees, dan is daar 'n lys wat aan die buitekant is, né? Jaco sal daai lys hê wat jy net jou nommer kan opsit of 'n e-posadres dat ons net opvolg. So ons beloof ons gaan jou nie arrest nie. Dis maar net 'n manier dat ons ook kan 'n opvolg doen. Ek dink dan is dit ook belangrik, natuurlik klomp van ons het vriende in die gemeente, so hulle sit nou nie hier nie, hulle eet al klaar skaapblad, maar as dat ons so 'n bietjie terugvoer ook gee aan ons gemeentelede. Een van die aspekte wat Renier en Jaco nou uitgelig het, dink ek wat belangrik is, is ek dink mense leef met die, party mense leef met die voorveronderstelling dat omdat Linden Park se fondse oorgekom het, het ons ewe skielik verskriklik baie geld. En ek wil net weer benadruk, daai geld is belê op die oomblik, so jy weet, ons kan nie nou sê, goed, ons ry nou op die coattails van die gemeentegeskiedenis van Linden Park nie. So ons wil 'n oproep ook maar net doen, dat ons in hierdie tyd ook maar net biddend is. Dankie vir almal wat gee en aanhou gee, ons is dankbaar daaroor. Ek gaan vra dat Daantjie vorentoe kom en dan gaan ons so 'n bietjie gesels oor dit wat tans in die struktuur van die gemeente ook plaasvind en miskien sommer net iets sê spesifiek wat met my te doen het. So ek dink meeste van julle weet nou dat ek benoem is vir 'n pos wat gekoppel is aan die NG Kerk se verdere opleiding vir predikante. So daai is afgekondig vir 2 weke se approbasie en ek het donderdag wat verby is, het ek daai benoeming aanvaar. En so wat dit beteken is dat ek nie meer in voltydse diens van Fontainebleau Gemeenskapskerk gaan wees nie, van die 2 April nie.
En in die lig daarvan en die gemeenteraad se strategiese prosesse het ons by ons vorige kerkraad in diepte gesprek gehad oor die toekoms en Daantjie gaan so 'n bietjie terugvoer daaroor gee. Dankie Tom. Goeiemôre julle. Ja, so Tom se rol vir ander nou hierso by ons kerk en wat dit behels is, hy gaan nie meer in die diens van ons gemeente wees nie. Maar hy gaan nog nauweliks betrokke wees by ons. Wat beteken dit? Dit beteken Tom gaan aanhou preek hier by ons. Hy gaan op die erediensspan bly. Tom gaan ook hierdie jaar die belydenisklas nog waarneem. En dan Tom bly ook as 'n predikant deel van ons gemeenteraad. So hy bly op die wat ek altyd geken het as die kerkraad. So, dit is wat dieselfde bly. So, Tom gaan nog die hele tyd 'n gesig hierso by ons bly, hy gaan nie verdwyn nie, hy gaan, julle gaan hom waarskynlik net soveel sien, soos wat julle hom op die oomblik sien, op Sondag, et cetera. So, maar hy neem 'n voltydse ander werk op, by die Pretoria Universiteit waar dit gesetel is in diens van die NG Kerk. So ons gemeente se prioriteite wat ons vasgestel het vir 2024 bly dieselfde en ons fokus is om ek het nou net nie my gewoonte wiel hier by my nie, maar ons wil baie graag 'n bietjie beter betrokkenheid uit die gemeente uitkry en beter gemeente bydraes uit die gemeente uitkry. En dit is ons hoof fokus hierdie jaar, want daardie dinge voed ons brug en ons boom gewoontes, wat beteken dat ons kan uitgaan en ons uitreike kan baie goed daarmee doen, dat ons al hierdie dinge waarmee Skalk byvoorbeeld by betrokke is, dat daardie dinge baie vrugte kan afwerp. So, Tom, ek dink terug aan jou. Ja, so ek sien vir Jacques, is Jacques nog hier? Ja, kom jy sommer hier na toe, want jy gaan ook nou sommer 'n bietjie mikrofoon tyd kry. Deel van die gesprekke in die gemeenteraad is natuurlik nou dat wanneer ons nou my kapasiteit uithaal en my een rol hier was spanleier, moet ons dink oor hoe gaan ons vanuit die uitvoerende span vorentoe gaan. Ek moet sê ek het 'n lekker tyd gehad in die laaste 3 weke in terme van die onderskeiding en die gebed, maar dan ook gesprekke in die gemeente, want toe mense nou hoor dat ek nog steeds gaan preek, toe is daar party gemeentelede wat sê, o, maar doen jy nog steeds presies dieselfde wat jy nog altyd gedoen het. Nou, dit is waar, ek gaan nog preek, maar terwyl ek nie Sondag hier preek nie, was my hoofrol op die span om spanleier te wees, wat beteken dat ek die funksie gehad het om die personeelspan te koördineer, om natuurlik te kyk na hulle belyning met die strategiese proses, om te skakel met die gemeenteraad en met die finansiële kommissie. So daai was 'n groot deel gewees van wat op my pligte staat was. Nou natuurlik met die nuwe aanstelling het ek nie meer kapasiteit daarvoor nie. Ek het ook 'n klomp ander pastorale funksies gehad. En so deel van die gesprek nou in die kerkraad was so wat gaan ons nou doen in die tussentyd en hoe gaan ons daarmee werk? So Jacques wat hier staan is van ons dienste verhoudingskommissie wat kerktaal is vir HR. En miskien kan jy so 'n bietjie net vertel van die 6 maande periode van onderskeiding en die gesprek oor wie interim spanleier gaan wees en 'n bietjie daai net met die gemeente deel. Sure. Ja, so liewe gemeente, so ons is nou, ons het besluit ons gaan nie dadelik vorentoe rush om 'n nuwe leraar te beroep nie. Ons ons wil dit graag 6 maande tydperk van oorweging en konsiderasie gee, 'n onderskeidingsperiode. Julle het nou gehoor, Tom bly betrokke, alhoewel hy 'n voltydsrol as deel by die kuratorium bly betrokke by ons, maar
daai verantwoordelikhede van hom rondom die spanleierskap gaan skuif na Jaco de Wit toe. So Jaco sal die span lei en ons beweeg in daai tydperk in waar ons besluit, doelbewus besluit om nie 'n nuwe leraar te beroep nie en om te kyk hoe dit gaan en om na die transisie te kyk en daai transisie te bestuur, te kyk hoe ons ons prosesse kan optimaliseer, te kyk waar kan ons van ons huidige mense beter benut. Dit is wat ek so vinnig uit die heup uit mee kan skiet om wat mis ek hierso. Okay, so ietsie. Ja, so bid saam met ons. Wees bly. Ons gemeente is in 'n plek van transisie. Een van die goedjies wat vir my belangrik voel in hierdie tydperk van transisie is dat ons weer eens, en ek het dit al gesê, maar dat ons besef dat ons almal het 'n verantwoordelikheid in die gemeente. Partykeer dan projekteer ons so 'n bietjie van die jobs, van die werk op ons leraars. Dit is belangrik dat ons almal besef, maar ons is aktiewe lede van hierdie gemeente en ons werk saam. En ons kom saam en ons staan saam. En wat is daar anders saam gesegdes wat ek nou mis skulle? Maar ja, sulke goeters. So dankie. Dankie vir die geleentheid. So dankie Jacques. Ek dink deel van daai gesprek en ek wil sommer vra dat Jaco en Skalk vorentoe kom. Skalla, as jy kan kom. Ek weet jy is nou moeg. So een van die belangrike aspekte van ons saamwees as 'n span is natuurlik het ons 'n uitvoerende span. Daar's natuurlik baie gesprekke. Ons is die drie dominees in die span in die laaste ruk. En toe ons nou moes onderskei oor hoe om vorentoe te gaan, het ons 'n baie diep onderskeiding ook gedoen, ons drie, in terme van ons eie rol en hoe dit lyk in die toekoms. So my rol, soos julle nou gehoor het, gaan radikaal teruggetrek word in terme van my betrokkenheid is ek's nog op die kerkraad. So die 7de April gaan die kuratorium hiernatoe kom en hulle gaan my stuur vanuit ons gemeente uit vir die werk. Maar deel van die gesprek tussen ons drie was natuurlik, okay, so tussen hulle twee, wie gaan nou daai koördinerende rol speel? En ek dink deel van ons gewoontes vir die goeie lewe is ook die legkaart gewoonte, wat gaan oor dat ons werk met waar voel ons roeping spesifiek. En tussen ons het ons baie vinnig daai onderskeidende gesprek kon gehad het. So Skalla, dalk kan jy net ietsie van jou kant af sê oor die transisie, as jy wil. En dan Jaco, daarna kan jy. Ek weet nou nie, ek's baie bekommerd oor hierdie sweep wat in jou hand is. Jaco is nuwe spanleier, het my die sweep gegee om nou vir Tom weg te jaag. Ek wil so baie dinge sê oor Jaco en oor Tom, wat belangrik en mooi is. Maar gaan dit terughou. Ek's nou amper 8 jaar lidmaat by Fontainebleau. En baie keer as mense oor ons storie praat, dan hoor ek alles van die dominees. Hoe het ons die dominee gehad? Hoe het ons die dominee gehad? Hoe het ons die dominee gehad? En dit is half die dominees wat hierdie golwe veroorsaak op en af. So as ek een ding vanoggend kan sê, sal ek Jacques wil ego om te sê, vergeet van die dominees. Ons is net die Hans Worse wat hierso allerhande dinge aanvang. Dankie. En julle is die gemeente. Julle was hier voordat Tommy was. En julle is hier nadat Tom nie meer werk nie. En julle gaan hier wees voor my en na my. So ek dink dis hopelik my gebed is dat ons in hierdie tyd, want hier is nou drama en gevegte en goed soos in die verlede nie. Dis 'n mooi progressie wat met Tom gebeur vanuit ons gemeente. So hopelik is die les vir die DNA van ons gemeente nou, is dat dis die Here se kerk, die lidmate is volwasse, die lidmate staan op. En dis hoe die Here werk. Wie ook al julle in diens neem om te dien, dit maak nie eens eintlik saak nie. So dit vat nie weg van die groot dankie van wat Tom gedoen het nie. Vat nie weg van die groot sterkte vir wat Jaco voorlê nie. Maar ek wil dit net teruggooi na julle toe. Dankie. Ek het gekyk na dag, ek het op 1 Maart 2019 hier begin as 'n wat ek bevestig was as predikant in die gemeente om te kan dien. So is amper 5 jaar hierso. En aanvanklik was my paadjie woes om hier uit te kom, baie gesprekke met Skalk en Tom, soos 'n Jona wou ek nie regtig in die gemeente inkom nie. Maar baie vroeg het ek gesit met 'n groot sin van dankbaarheid. Vir die gawe om terug te kon wees in die bediening na 3 jaar se exit, laat my skoonpa oorlede is, baie vrae vra wat betekenis my plek en ek het vinnig hierdie gemeente gevind as 'n gift. As vriende,
as community, as 'n plek wat ek 'n kind in die wêreld kon inbring en kon deel is van 'n village. So daarvoor is ek baie dankbaar. En dit is my groot voorreg om 'n nuwe rol te kan speel in die community. Laas jaar in my Camino het ek reeds onderskei dat so iets kon gebeur, maar nooit gedink het sal so vinnig wees nie. So wat 'n voorreg vir my en my gesin. Ja, iemand het nou genoem, hulle dink ons gaan in 'n onsekere tyd in as gemeenskap. En ek dink nie ons doen nie. Ek het groot vertroue in ons community, in ons span, in ons gemeenteraad, in die mense wat hier so is, en dat ons getrou luister na die Here se stem al vir jare, dat ons op die regte pad is. Ons is besig om in die regte rigting in te beweeg, glo ek. Dis lekker dat ek voel nie daar's onsekere tye wat vir ons voorlê vir nou nie. Ons het 'n goeie jaarprogram uitgewerk met strategiese doelwitte soos Dankie gesê het. En is 'n voorreg om te kan saam doen met die gemeente. So, as ek mag, sal ek graag vir ons wil bid. Mag ek nog nie vir ons bid nie. OK. Maar ek wil nou bid. Goed, ons gaan as 'n gemeente almal saam bid. So jy gaan nou kan bid reg aan die einde. Hy is nou die spanleier, so as jy wil bid, kan jy bid. Ek wil net sê, hy is nog nie die spanleier nie. Ons is besig om dit oor te gee in hierdie maand. Want dit is dalk wat ek nou wou sê, is ek begin nou die 2 April, want 1 April is April's Fool's Day. Maar deel van wat in hierdie maand gebeur, is ons gaan oorhandiging begin doen. So ek sal baie van my take begin oorgee aan Jaco. Die kerkraad is ook saam met die DVK in gesprek, want natuurlik, Jaco is nie ek nie, prys die Here. So hy gaan 'n spanleier wees, presies soos die Here hom geroep het. En daar is van die goed wat dalk in my pakkie was, wat nie direk na Jaco toe gaan nie. So deel van wat ons nou doen is om kapasiteite los te maak binne in die personeelspan. Daar mag dalk van ons bedieninge wees, wat vir 'n rukkie lank so bietjie op 'n pause gaan wees, terwyl ons in hierdie onderskeidingstyd is. So ons sal mooi duidelik met die gemeente ook kommunikeer in hierdie tyd. En so, jy weet, aan die einde van die maand, dink ek, sal al ons oorhandigings klaar wees. So ek dink is belangrik dat ons ook net vir julle vra vir geduld en daar sal mooi gesprek wees. Die hele kerkraad is natuurlik beskikbaar. Miskien kan al die kerkraadslede net gou opstaan. Staan julle net gou op, het almal net sien wie julle is. So meeste van ons kerkraad is hier vanoggend. So net weer herinner, Jacques het so mooi gesê, 'n gemeente word deur Jesus gelei. Maar dan gee die Here geskenke en die kerkraad is een van daai geskenke. En dan die uitvoerende span is 'n deel van die Here se leierskap hier, waarvan gemeentelede natuurlik ook is. So 'n klomp van julle wat hier sit is bedieningsleiers of jy is in 'n bediening. En ons sal mooi kommunikeer oor die pad vorentoe. So ek gaan vra dat ons sommer net so 'n bietjie naby skuif. So as jy alleen sit, kry jy gou 'n ander gemeentelid, en dan maak ons net groepies van 4 of 5, en dan gaan ek vra dat ons 'n gebed doen, en dan as julle klaar is, as dit so 'n bietjie minder gons hierso, dan Jaco, kan jy 'n gebed reg aan die einde doen. Alright, so kom ons vat so 'n oomblikie, stel miskien julleself aan mekaar voor, julle het naamplakkertjies, julle doen 'n gebed vir die jaar wat kom, en dan sal ons, wanneer ons klaar die gegons hoor, vir Jaco geleentheid gee om 'n gebed te doen.
asseblief, Here. Die oorvloedige dankbaarheid vir die voorreg om hier te kan werk. Help ons om saam met u tempel skoon te maak, sodat die drama nie nodig is. Goed, ons gee julle nog so 20 sekondes. Skalk sê, dit is baie gepas dat ons hierdie teks doen, dat die beest nou uitgejaag kan word uit die tempel uit. En ek wil net sê, die laaste ruk praat hulle baie oor my as die koei wat nog gemelk moet word. So, dankie vir allemaal van julle se tyd. Daar is, Jaco gaan nou vir ons afsluit, maar hier is 'n klomp gemeenteraadslede as jy nodig het om met een van die predikante te chat doen so. En dankie vir julle tyd, ek dink ons was nou 3:30. Kom ons bid saam. Here, ons blydenis is dat dit u kerk is en dat u een beheer is. Vader, ons bid dat u ons sal lei deur die Gees, vir ons sal wysheid gee vir die pad vorentoe, soos ons probeer onderskei wat dalk volgende is of hoe dinge gaan werk. Mag ons getrou en gehoorsaam wees as span en as gemeenskap aan die plan van u vir ons in Johannesburg. Wees ons genadig, Here, is ons gebed. Ons bid die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. As jy saamstem, sê amen. Amen. Mag julle 'n wonderlike lekker dag hê. As jy wil kontak word, daar's 'n lys buitekant by die tafel.